Goeiemôre. Ek hoop en ek vertrou dit gaan vanmôre met jou goed. Johannes 14:6 sê, Jesus is self van die woord. Hy sê, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Ek is op pad huis toe en ek wil gou met jou 'n storie deel. Gister kom daar 'n smous by die winkel aan. Hierdie smous verkoop die mooiste en die lekkerste warm baadjies. Om alles te kroon, het hierdie baadjie nogal 'n handelsmerk so in die linkerhoek van die baadjie. Sjoe, maar hierdie baadjies is nie eers 'n derde van die prys van wat hierdie goed in die winkels kos nie. Ek is vreeslik opgewonde, ook seker maar bietjie naïef, en koop vir my so 'n baadjie. Baie trots kom ek gister by die huis met hierdie baadjie aan en ek brag nogal so 'n bietjie oor hierdie mooi baadjie wat ek vir 'n derde van die prys gekoop het. Net om later uit te vind, sjoe, hy het my gevang. Hierdie is nie die ware Jakob nie. Dis 'n fake. Kan ek sê fake? Ja, 'n Engelse woord, dis 'n fake. Dis nie die regte ding nie. Dis 'n namaaksel, dis 'n goedkoper produk. En alhoewel dit 99% dieselfde lyk, ruik, voel, selfde warm maak, is dit nie die ware produk nie. Sjoe, en ek leer net weer iets. In hierdie ou wêreld waar ons bly, is daar baie gelowe, baie tradisies, baie kulture, baie maniere. Maar weet jy wat? Ek en jy moenie rondgeslinger word deur enige manier van dinge doen en enige geloof nie. Ons moet bly by dit wat die waarheid is. Jesus sê, ek is die weg, die waarheid en die lewe. So vanmôre wil ek jou dalk ietsie vra. Moenie vanmôre net alles wat jy hoor, alles wat jy sien en selfs wat jy voel net vat as die ware Jakob nie. Maar doen 'n bietjie navorsing. Kyk 'n bietjie na hierdie goed. Weet jy wat? Die tyd is besig om uit te loop. Die tyd het min geword en kan ons nie meer verward raak met dit wat in die wêreld aangaan nie. Jesus het self gesê, op die einde gaan dit al hoe moeiliker word. Vanmôre is my boodskap eenvoudig. Dit lyk dalk reg, maar nee, Jesus is die enigste weg en die waarheid. Here, vanmôre wil ons U om verskoning kom vra as ons baie dinge daar buite eg laat voel het of eg gemaak het, of as ons partykeer so 'n bietjie afgedwaal het van die ware evangelie. As ons partykeer so 'n bietjie afgedwaal het van ons enigste God en verlosser en saligmaker. Maar vanmôre het ons net weer 'n nuwe moed, 'n nuwe hoop en 'n nuwe boodskap gekry om vas te hou aan dit wat U ons gegee het. Jesus is die weg, die waarheid en die lewe.